Goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by die 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. Hierdie week kyk ons na les 7. Christus se oorwinning oor die dood. Hierdie week se geheue teks is in Openbaring 1 vers 17 en 18. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kom ons bid saam. Baie dankie ons hemelse Vader vir 'n nuwe dag wat U ons skenk. Dankie dat U engele die wag oor ons gehou het deur die nag en vir die voorreg wat ons hierdie dag kan ingaan met U aan ons sy. Mag U hierdie lesgedeelte vir ons seën en dat ons dit mag verstaan. En dankie dat Jesus uit die graf opgestaan het, sodat ons verseker kan wees dat ons ook uit die graf gaan opstaan. Ons dank U in Jesus se naam. Amen. Maandag 7 November. Hy het opgestaan. Christus se oorwinning oor Satan en sy bose magte was deur die kruis gewaarborg en deur die leë graf bevestig. Toe Jesus in die graf gelê is, het die Satan getriomfeer. Hy het gedurf hoop dat die heiland sy lewe nie weer sou opneem nie. Hy het aanspraak op die Here se liggaam gemaak en sy wag om die graf opgestel, om Christus 'n gevangene te probeer hou. Hy was woedend toe sy engele gevlug het by die aankoms van die hemelse boodskapper. Toe hy Christus sevierend uit die graf sien kom, het hy geweet dat sy koninkryk gedoem is en dat hy uiteindelik moet sterf. Ellen G. White, die koning van die eeuwe, bladsy 782. En hoewel Christus as mens gesterf het, het sy godheid nie gesterf nie. Deur sy godheid het Christus die mag besit om die bande van die dood te breek. Kom ons lees Matteus 28 van 1 tot 6. En laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf af te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig, en sy kleding wit soos sneeu. En uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Ons lees ook Johannes 10 vers 17 en 18. Daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af.
Ek het mag om dit af te le, en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Ons lees ook Romeine 8 vers 11. En as die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame levend maak, deur sy gees wat in julle woon. Wie was regstreeks by die opstanding van Jesus betrokke? Gedurende sy bediening in Samaria, oorkant die Jordaan, het Jesus gesê, ek het mag om dit, sy lewe, af te lê, en ek het mag om dit weer te neem. Wat ons gelees het, Johannes 10 vers 17 en 18. Aan Martha het hy gesê, ek is die opstanding en die lewe. Johannes 11 vers 25. Ander skrifgedeeltes praat van sy opstanding as 'n handeling van God. Ingesluit in hierdie verslag is die gedagte dat die wagte die opstanding gesien gebeur het. Indien nie, wat sou hulle woorde dan beteken het? 'n Engel van die Here het uit die hemel neergedaal en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En die wagte het flou geval. Die volgende ding wat hulle kon onthou, was dat die graf leeg was. Dalk, terwyl die Romeine bewusteloos was, het 'n engel die liggaam van Jesus weggeneem. Dalk het die disippels dit gedoen. Of het iemand anders dit gesteel? Wat ook al gebeur het, die liggaam van Jesus het klaarblyklik verdwyn. 'N Engel wat uit die hemel neergedaal het, die manne wat met vrees vervul was en flou geval het, en die leë graf sou al genoeg gewees het om die godsdienstige leiers te ontstel. Maar die feit dat hulle die soldate baie geld gegee het om hulle te laat stilbly het, dui daarop dat wat die soldate hulle ook al vertel het, dit hulle diep verontrus het. En dit omdat Jesus opgestaan het. Sommige mense spot met die gedagte dat die eerste mense wat Christus sien opstaan het, Romeine was. Waarom? Op watter maniere is hierdie waarheid simbolies van wat sou kom? Die evangelie wat ook aan die heidene verkondig sou word? Kom ons sluit ons oë vir gebed. Ons hemelse Vader, weereens wil ons vir u sê dankie, dat Jesus opgestaan het. Al het die mens wat probeer doen, om leuns te verkondig, selfs die soldate geld gegee, dat hulle moet leuns praat, weet ons, Jesus het opgestaan. En ons dankie daarvoor. Seën ons verder deur hierdie dag. Is ons gebed in sy wonderlike naam. Amen.